Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Sondagoggend. Ja, ek sit hier so en wag vir die son om op te kom. En dis opstandingsoggend. Dis hierdie oggend wat hulle by die graf gekom het toe dit lig word en die graf is leeg. En as ons terugkyk, dan maak goed eers sin. Baie keer gaan ons lees, ja, maar hulle het nog nie verstaan wat dit beteken nie. Na die gebeure maak dit sin. Ook dit wat ons vanoggend lees, maak dan nou eers sin. Johannes 17 vers 4. Ek het u op die aarde verheerlik, deur die werk te voltooi wat u aan my gegee het om te doen. Dit is wat Jesus gedoen het. Hy het kom doen wat die Vader vir hom gegee het om te doen. Daardeur het hy die Vader verheerlik deur absolute gehoorsaamheid, ja, gehoorsaamheid tot aan die kruis. En die werk is voltooi dat die las, die straf vir die sonde, is volledig deur hom gedra. Die werk is voltooi dat God se liefde vir die wêreld gewys is. Dat daar vir my en jou nou lewe is. Ek en jy kan net in hierdie wonder genade gaan leef. Amen. Here almagtige God, baie dankie vir vandag. Dankie dat ons vandag almal kan na 'n kerk toe gaan en die opstanding vier. Die feit dat die Here Jesus lewe en nie meer dood is nie. Ons eer U daarvoor. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.